Verlede jaar was regtig 'n goeie veiling, maar ek dink dit was dalk net te duur vir jou normale kommersiële boer. Natuurlik wil 'n ou goeie genetika en goeie teeldiere op 'n veiling sit en 'n ou verwag tog dat daai diere bietjie 'n paar rand moet gaan, maar ek dink ons het besluit om die ding te kombineer, bietjie meer getalle op die veiling te sit, sodat ons kommersiële boer nie uitgesluit voel nie. Hy moet tog kom deel voel van ons veiling en ons wil dit vir hom ook winsgewend maak op die einde van die dag. So vir ons is die ou wat die dierramme en die ou wat die goedkope ramme koop net so belangrik. Ons wil na beide kyk en dit is vir ons belangrik om daai kombinasie bymekaar te bring, ja. Die geraasveiling gaan ons binne in die ramstal hou. Ons gaan daar werklik waar net ons beste diere aanbied. Ons gaan probeer nie onder 'n 8-punt ram kom of 'n 8-punt ooi kom nie. Ons gaan regtig vir die stoetteler voorsiening maak daar. En dan buitekant gaan ons net na ons geraasveiling, gaan ons 'n stilveiling hou. As die veiling rondom 11:00 sê net maar begin binne in die ramstal en kom ons sê ons maak omtrent 12:30 klaar, dan gaan ons stilveiling buitekant so hier om en by 2:00 afsluit. En hoe dit gaan werk is, ons gaan ramme in penne van 3 aanbied. Ons gaan ons bes probeer om by 100 ramme uit te kom. Ons kommersiële teelers is almal ouens wat 3 en meer ramme koop by ons. Ons gaan sommer die ramme in penne van 3 dan vir hulle so sit om dit vir hulle lekker gemaklik te maak, ook om daai veiling nie uit te rek nie. Jy gaan letterlik jou kopersnommer op die bord skryf met die offer wat jy gee op die ramme. En dit gaan alles deur BKB vir ons hanteer word mooi op 'n skerm waar jy kan sien. As 2:00 slaan, dan sluit ons daai veiling af en daai lotte wat op jou naam val, wat jy dan huis toe. Ons het nou hierdie jaar het ons 'n baie lekker stoetram wat ons vat. Die ram se naam is Stokkelos. Dit is nogal 'n besonderse teelram. Ek en my broer het hom al baie sterk gebruik in beide van ons stoete. Hy het ook seuns wat op die veiling staan. En ek dink nogal vir die stoetboer daar buite is dit nog 'n kuddevaar om te koop wat al reeds homself bewys het. En dit is nogal belangrik. As 'n ou in vandag se tyd 'n ram wil gaan koop, moet jy weet wat jy koop. Jy moet weet wat hy gaan teel vir jou. En die ram het homself nou oor en oor bewys in 2 stoete. En ek moet regtig vir jou sê, ek dink die ouens gaan aan sy seuns ook sien. As jy iets net daai ram kort om jou bietjie vorentoe te vat op jou vroulike diere en regtig waar vir jou daai bietjie ekstra kan teel, dink ek is dit nogal 'n ram om na te kom kyk. Hy is bietjie wel 'n ouer ram. Hy's 'n 22153. Die ram is 'n besonderse stoetram. Ons gaan nog 'n klompie stoetramme op die veiling hê. Definitief 'n goeie 20 ramme waarna die ouens kan kyk wat hulle met gemak kan koop vir hulle stoete. Die hoofrede van die stilveiling is bloot om ons plaaskopers wat op die plase by ons koop in te trek by ons veilings, om die dag saam met hulle ook te kan geniet. Ons wil daai ou ook bietjie intrek, om deel maak van ons groot dag, om deel maak aan ons diner die vorige aand, om 'n lekker steak gee, om 'n lekker bier gee na die tyd en daai verhoudings bly bou. En daarom gaan ons 'n stilveiling hou. Ons gaan vir hom 'n goedkope ram aanbied, nog steeds 'n veilingswaardige ram. Vir ons om ramme op die stilveiling te sit en die ramme goedkoper te maak. Natuurlik word hierdie ramme nie heeltemal voorberei soos wat 'n ram byvoorbeeld op die geraasveiling sal voorberei word nie. Dit ons kindeboere ook leer ken. Ons weet wat werk by hulle en wat werk nie by hulle nie. En is belangrik om vir hulle die regte goed af te lewer wat regtig by hulle net kan gaan goed doen. So ja, daar gaan 'n bietjie 'n verskil wees tussen die twee, maar ek dink vir dit wat die ouens soek by ons, dink ek het ons hom hierdie jaar mooi reg gekry. Ek dink ons gaan vir elke ou gee wat sy hart begeer, ja. Die hoofdoel van die ramme op die stilveiling is ons wil dit moet nie 'n swaar ram wees nie, dit moet 'n ram wees wat funksioneel is. Funksioneel vir 'n ou wat ekstensief boer, hy gooi hulle nog dieselfde dag af van die bakkie af in die kamp en daar gaan hulle en daai ramme moet kan gaan beter doen daar. So daar's 'n fyn lyn vir jou as stoetboer om dit reg te kry om te weet wat jou spesifieke kliënt soek, jy weet. So die stilveiling ramme gaan werklik waar ramme wees wat ek sal sê sal so 2 punte op gradering bietjie laer wees as die ander ramme. Ek is nogal opgewonde oor ons aanbieding. Ons het regtig waar ons bes gaan probeer om iets van alles te vat, ja, en dit is vir ons belangrik. So ons probeer regtig hierdie jaar iets vir almal bring, ja.